Okay, you got us now. Okay, just to quickly recap, an amphiolite is something that can act as both an acid and a base. En daar is die ene wat ek nou nog maar vir julle gesê het. Okay? So it can either lose another proton or it can gain a proton. Dieselfde met daai ander ook, maar daai een is die een wat ons die meeste gereeld sien. Okay. En almal wat hier is of die of 3 protiese sure, né? So this one comes from H2SO4. This one comes from PO4. Hierdie ene kom van H2CO3 en hierdie ene kom ook van daai ene af. Okay. So all of them are somewhere between completely ionized to an anion and a strong acid or an acid, a diprotic or triprotic acid. So enige plek tussen dit kan hy as 'n amfoliet optree en dan die een wat ons ook baie kry is water. Goed. Okay, dan kom ons by die verskillende reaksies van sure. So I'm not going to spend a lot of time on that beginning part because as you can see from 3.7.1 they actually break it down into the different reactions. So hulle sê vir jou as sure in water verdun word, dan skryf ons dit so. Okay? Meaning that you add that into water and then obviously this one will go and add itself to a water molecule as shown here. So daar sien julle, hulle sit hom in die water. Wat het gebeur met daai een? Hy gaan soontoe gaan, né? So in hierdie geval, wat tree op as die basis? Die water, né? Sien julle dat die water 'n proton gaan aanvaar het? Okay. So this isn't like you are adding an acid and a base together. You are adding an acid into water. But what does it do? It causes the water to act as a base. Okay, goed. En dan sien julle die ene en onthou hy tussenstappe ook. Hy hoef nie dit te gedoen het nie. Hy kon gesê dis 1H plus HSO4 minus en 'n ander manier om dit te skryf is so. Okay. Goed, en daai ene is weer verkeerd. Ja. So as jy dit daai seker? Okay. In hierdie geval gaan jy nie kan gekonjugeerde basissuurpare daarop sit nie. Sien julle dit? Nee, al wat daar gebeur is hulle wys vir jou hoe ioniseer hierdie suur in water. So in that case you don't have an acid and a base reacting with the acid and a base. What is happening is this. Maar ons wys dit nie dan nie. Ons sê net dat wanneer jy soutsuur in water gooi, ioniseer dit. Maar wat doen daai ione dan? Die een ion gaan sit dan op 'n water atoom om 'n hidronium ion te vorm. Okay, goed. Ja. So jy net die water, kon hy net een waterstof afgee, die waterstof so koud. Ja. En dan sou dit net een hidronium. Dan sou hier net 'n H gewees het en daai sou gewees het 1 minus. Ja, want hoe weet ons dan jy? Hulle sal vir jou die reaksie gee. Ja. So wat gaan gebeur is hulle sal vir jou sê, nou maar sê, skryf die reaksie neer vir die volledige ionisering van H2SO4. So then you have to know it loses both of its protons. Maar gewoonlik wat ons gebeur is hulle gee vir jou die reaksie en hulle sê vir jou identifiseer die dit en dit en dit en dit. Okay. Okay, so that's the one thing they say there, and then they say other reactions that we have is when an acid reacts with a metal, dan vorm dit 'n sout en waterstof. As 'n suur met 'n metaaloksied reageer, vorm dit 'n sout en water. Why do you guys think it forms water instead of hydrogen gas? Want daar is nou 'n suurstof om mee te verbind, né? Wat is die verskil tussen 'n metaal en 'n metaaloksied? The one actually has a oxygen, né? So in plaas daarvan dat daar net protone oor is daar nou 'n suurstof vir hulle om aan te gaan verbind. Okay, and then you have an acid and an alkali. Onthou, 'n alkali is 'n soort basis, né? So dit is wanneer hy 'n OH in hom het. Hulle noem dis hoekom hulle dit ook 'n hidroksied noem. That makes it an alkali. So dis nog steeds 'n basis, maar wat 'n soort basis is dit? Dis 'n alkali. Okay, and that forms a salt and water. And then when it's a metal carbonate, remember carbonate is CO3
2 minus. So dan het hy daai koolstof wat ook na een van die produkte toe moet gaan. Dis hoekom hy dan koolstofdioksied vorm. Okay. And now we're going to go through those reactions, but I'm not going to spend a lot of time on each of them because you did them in grade 9. Onthou julle dit? Nee, julle onthou dit nie. Anyway, alles van hierdie is neutralisasie reaksies, né? So in elkeen van hierdie gevalle is daar iets wat optree as 'n suur en dit gaan die suur wees en iets wat optree as die basis. And the base is going to change every time. Do you guys see? It's either a metal or it's a metal oxide or it's an alkali or it's a metal carbonate, né? Maar die suur-basis reaksies, die enigste een wat 'n bietjie complicated is om na te kyk, is wanneer sure met metale reageer. Want hy maak snaaks. Okay. But all of the rest you'll be able to see it's an acid reacting with a base, but the type of base changes in each reaction. Okay. Goed, so ons begin gelukkig nie by die moeilikste een nie. Halfpad op bladsy 288 sê hulle vir jou dis 'n suur wat met 'n metaal carbonaat reageer. And in this case, you have an acid-base reaction. But what type of base is it? The base is called a metal carbonate. Wanneer is iets 'n metaalkarbonaat? Presies wat die woord sê. When it's any metal bonded to CO3. Okay, so dit kan wees Na2CO3, dit kan wees MgCO3. Those are the ones that we normally use, né? So enige metaal verbind met 'n karbonaat-ion. Okay, so let's look at these. Ooh. Hoekom het hy hom so omgesit? Ek wil nou net sê dis andersom as in julle boeke. But it doesn't matter. I'll just rewrite it here. So ons het hierdie suur en stem julle saam wanneer die suur ioniseer, gaan hy dit vorm. Né? Daar's 'n 2 voor hom, julle kan dit net sien, hy het afgesny. Okay, so 2 protons and 2 chlorine ions. Wanneer hierdie ene gaan opbreek, gaan hy vorm. Het hulle 2 verskillende reaksies hier neergeskryf? Julle het hier so 'n Na, nee. Kyk gou by julle voorbeelde in julle boeke. En dan het hy nog een wat die Ca is, maar ek wil eers oor hierdie ene praat. Maar jy kyk net die voorbeeld. Ja. Maar sien hy daar met die Na gewerk. It's confusing. Kom ons maak so, hè. Okay, ek gaan nou by die voorbeeld uitkom. Kom ons doen net die eerste een voor hom. Okay, so die een voor hom sê hulle vir jou, jy het soutsuur wat reageer met Na2CO3. And then you have to know it'll form a salt plus water plus carbon dioxide. En jou, ek wil amper sê teoretiese kennis maak dit maklik om daai 2 goeters te identifiseer. And then whatever you are left with has to form the salt, né? So as jy kyk na wat in jou reaktanse is, die waterstowwe en die suurstowwe en die koolstowwe gaan in die water en in die koolstofdioksied in. The only things that you are left with is sodium and chlorine. So those two have to make up the salt. Maak net seker jy weet dan wat hulle goeters is. My woorde is op. 2. Hy is nou gebalanseer. Okay? Ja. Okay. Goed, so wat gaan gebeur wanneer ek hierdie goeters bymekaar gooi? Onthou, dis nog steeds 'n suur-basis reaksie. Is hierdie gaan ioniseer in 2 waterstof-ione, 8 proton-ione en 2 chloor-ione en 2 en dis wat hulle hier vir julle uitgeskryf het. Onthou daai aqua wat by hom staan beteken maar net hy is in oplossing. Okay. En dan wat ons hier het is dan hierdie 2 protone, hierdie 2 ione gaan met daai 2 ione reageer. Ek gaan nou terugkom na dit toe. Okay. Do you guys remember when you did different types of reaction in grade 10? We said that when we have ionic bonds,
what happens is you have the formation of an ion and you have the formation of an ion. Okay? En dan is dit mos Coulomb-kragte wat hulle nader aan mekaar trek. So it's not the same as a covalent bond where they're sharing electrons. You have the formation of ion, so an electron is dropped from the one and goes to the other one. Then you have your ion. So wat hier gebeur is, daar's Coulomb-kragte tussen jou natrium-ione en jou chloor-ione. En dit is hoekom hulle dan mekaar gaan aantrek and they'll stick together. Okay, so those are Coulomb forces and you have to overcome those to break those bonds again. Okay, maar soos ek vir julle sê, dis maklik om hierdie te doen as jy daai geleer het. Because then you know, if you look at that acid and that base, we took care of this, we took care of that, we took care of that. So the only thing that I'm left with is the calcium ions and the chlorine ions. So those two have to bond together to form the salt. Okay? Hoe verbind hulle? Daarvoor moet jy net gaan kyk op jou periodieke tabel in hierdie geval. Cool. Okay, dan wanneer dit kom by metaaloksides, remember, because it has the oxide there, it goes to water. The other type, it is only an acid with a metal, and then that forms a salt and H2, so 'n waterstofgas. Okay, met ander woorde, hierdie keer het ons nog steeds 'n basis, maar die basis se tipe is nou dat hy 'n metaaloksied is. So it's still an acid, reacts with a metal oxide, and we know that this is taken care of, that is taken care of. So the only things that remain is the calcium and the chlorine ions. So those will bond together to form the salt. Okay? Selfs hieronder vorm hy koperkloried. En hierdie reaksie kan mens sien gebeur want die mengsel word blou. Koperkloried is blou. Ek het mos vir julle daai koperkloried kristalle. Nee, maar wanneer dit nou in oplossing is in water, as jy gaan, daai ene is 'n poeier, so as jy dit gaan meng met water en jy gooi soutsuur by, dan word die mengsel blou, because this is blue. Lovely! Het juffrou Hofmeyer vir julle gesê van die titrasie wat julle gaan doen? Vir prakties? Not yet? Okay, maar wat ons gebruik by titrasies is nie heeltemal dit nie, ons gebruik indikators en indikators doen ons 'n kleurverandering, né? So ons gaan waarneem wanneer die kleur verander en as die kleur verander dan weet ons uit sy eindpunt klop hy. Dan weet ons uit sy eindpunt bereik. Okay. Goed, dan stierende metaalhidroksied, onthou 'n ander woord daarvoor is 'n alkali, né? En hy vorm 'n sout en 'n basis. En daarso is 'n hele klomp van hulle. En 'n klomp reaksies. Okay, so kom ons kies net so 2 of 3 om deur te gaan. Okay, ek gaan hierdie boonste ene deurgaan. sien julle daar's die sout? Suur, basis, en jy moet weet hy vorm 'n water. So as hy die water gevorm het, is daai en daai klaar in ag geneem. So what you're left with is just sodium and chlorine, and those two will bond together ionically to form a salt. As ons gaan kyk na hierdie ene byvoorbeeld, selfde storie, jy moet weet daai ene is 'n suur, met ander woorde KOH is 'n basis, and then they form that, and that is already accounted for in the water. So dan moet jy weet daai ene het mos NO3 minus, K plus, so hulle verbind 1 tot 1 om kaliumnitraat as 'n sout te vorm. Okay. Goed. Julle kan gaan kyk na daai, maar dit is redelik, ek wil amper sê voor die hand liggend. Skryf die gebalanseerde vergelyking. I'm going to jump over those as well. Want as jy weet hoe om die sout te kry, if you know how to get the salt, then you just have to balance it from there. Okay.